Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Wie van julle is bang vir slange? Hulle is beslis nie my gunsteling nie, maar as ek hulle uitlos, dan sal hulle my mos ook uitlos. In Numeri 21 vers 4 tot 9 lees ons van 'n tyd toe die Israeliete in die woestyn gereis het. Hulle het baie gekla oor die moeilike pad en was baie ontevrede met God en met Moses. As gevolg hiervan het God giftige slange gestuur wat die mense gebyt het en baie van hulle het gesterf. Die Israeliete het besef dat hulle verkeerd opgetree het en het na Moses gegaan om vir hulle te bid. Moses het gebid en God het hom opdrag gegee om 'n slang uit koper te maak en dit op 'n paal te sit. As iemand deur 'n slang gepik is en na die koperslang gekyk het, sou hy gesond word. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat gehoorsaamheid aan God belangrik is. Die Israeliete het geleer dat hulle op God moet vertrou en gehoorsaam moet wees, selfs al is die pad moeilik. Net soos die Israeliete moet ons ook onthou om op God te vertrou. Tweedens leer ons oor God se liefde en sy genade. Alhoewel die Israeliete teen God gemurmureer het, het hy steeds 'n manier voorsien vir hulle om gesond te word. Dit wys vir ons hoe groot God se liefde en genade is, selfs wanneer ons foute maak. En laastens leer ons om na God te kyk vir redding. Die koperslang op die paal is 'n simbool van hoe ons na God moet kyk vir hulp en redding. Net soos die Israeliete na die slang moes kyk om gesond te word, moet ons na God kyk vir leiding en hulp in ons lewens. Daar's hy, maats. Volgende keer as jy 'n slang sien en skrik, beweeg stadig weg en maak seker jy is veilig. Onthou dan ook die koperslang en dat God graag wil hê ons moet gehoorsaam wees teenoor hom, maar dat hy ons ook onvoorwaardelik liefhet en 'n genadige God is. Tot volgende keer. Totsiens!